Dag Zeemanne. Ons allemaal weet die hantering en verskuiving van wild is een groot uitdaging. Vat nou maar een uitgegroeide buffel bijvoorbeeld. Hij weegt amper een ton, hij is geweldig baie werd en als je hem laat vallen en hij krijgt seer, heb je groot skade. So nou peil je die dier, maar baie maal loop hy eers een eind voor hy gaan lê. En als het een buffel is, vat het so 20 mannen om hem op een draagbaar te dragen. En as hy ver geloop het, moet die 20 manne ook ver loop met die swaar dier op die draagbaar, deur spruite en oor bulte. En onthou, tyd is van die grootste belang, want hoe gauwer die veearts hom kan wakker maak, hoe beter vir die dier. Maar kom eens kyk nou hier, hoe Meiburg Toerusting se wildlaaier kan help. Jy het 'n 60 kilowatt trekker met 'n trekkervurkhyser. En omdat hy nabij aan die trekker se middelpunt op die sterk reguit as optel, skrik hy nie vir daai gewig nie. Die wildlaaier is net 'n verlenging van die tone om die dier binnen in die waantjie te kan neerlê. Die dier lê stewig toegevou binnen in die draagbaar en hy val nie uit as jy opdraande of afdraande ry nie. En in plaas van 20 manne het jy net 4 manne nodig. Die 4x4 trekker karwei die dier nou deur die spruite en oor die bulte en lê hom netjies binne in die waantjie neer. Nou dit kan 'n 4x4 trok met 'n huiskraan nie doen nie. Ons het ons wildlaaier op 'n wildsplaas Morningside naby Rustenburg getoets. Nou op een goeie dag laai hulle gewoonlik 7 buffels daar en dan is die laaispan van 20 manne stokflou. Nou ja, met ons toets het hulle 13 buffels voor middagete gelaai met net 4 manne nodig vir die proces. Galoer gerus in by www.mtour.co.za vir meer inligting oor die wildlaaier en ander masjinerie. Hoe kom sukkel as dinge makkeliker en beter kan werk? Nee wat, 'n boer maak 'n plan en Meiburg maak die toerusting.